iglesia na Manila. Paulus ay in Ephesians 4 Festial. Dan si Paulus en hy het gegee. God, hy praat van God. God het gegee. Dan si Paulus, die wat hy gegee het is apostels, profete, evangeliste, herders en leraars. Hy het aan God gegee. Amen. God het die kerk daarmee gekruis. Dis aan God gegee. Dan in 1 Timoteus, hoor ek jou nou mooi van, jy moet nou van my mooi, in 1 Timoteus 3, dan sê hy, dit is een betroubare woord, as iemand na opsnit aan verlang. Die amp is jou verlang. Jy kom na die raad toe, jy sê vir die raad, ek wil graag myself beskikbaar stel, om hierdie te jaken stap, of hierdie opstuk stap, te uit te dien. Maar in Efesiërs 4 sê, God het gegee. Amen. Amen. Nou dan wil ek die volgende sê, as ek klaar. As ek klaar, gaan ek voor manier doen. Jy kan nie, apostel Gouda, een mens kan nie die gave op proef sit. As die alle bedieninge in die kerk wat op proef gesit moet word, die rede van proef is, die antwoord hier die raad oorgesluit. So die raad wil sien, hoe is die ons een movement, so dat die raad op ten self is samenleid. Daarom vir die rede word die aan op die proef gesteld. Maar ek sê vandag vir die vangster, hulle sê die profete en die evangeliste en die apostels op proef. Een apostel word die op proef gesteld. Hy word in die herde gegeen. Hy slaap op proef. Of afkeer
bou die beginsels op die woord en die oortuiging van die Heilige Gees. Amen. En die vervul haar werk is om die minister toe te bring. Nou die vrou, was die vader het gesê, die kerk hou van klaar. Hulle hou van nou. Jy gaan een moeilijke lidmaat krijg as hy nog nie is. Amen. Juffrou, moet die groepies sit met vrouwe. As hulle bidduur toe gekom het, het hulle bidduur toe gekom. Die vrouwe bespreek, leiers, by hulle kinders. Nou kom jy op die platform, dat hy kan jy bespreek vir die leier. Nou hoorde ons, hoe jy dan nou nie verbaasde, en respect van die Here. Hy is by die huis vrouw gegaan. Hy ons is nie vir jou. Amen. Daar is weer van die keer, wat dit hulle is aan tanse word. Die kerk behoort aan hulle. Wie gaan mense as dat miskien ons aan met u vandag doen, as dat nieuwe mense kom af voor hulle bedrijf? Amen. Maar hou voor. Hou voor. Dit is al wat ek vandag doen, die manier. Weet wat nou om hulle hoef te sien. En dan hulle God om vergeer. Amen. Nou vraag ek, Here, Juffrou, as al die jaar is, net voor hulle stoelen van my hier te kon sit.